Goeiedag en baie welkom by Insig, die program waar ons 'n indiepte studie uit Gods woord uit doen. Ons is vandag reeds in ons derde studie in die boek van Hebreërs. Ons het gekyk na die agtergrond, hoekom is die boek geskryf? Ons het gekyk na wat is die hooftema, dat Christus is die hoëpriester wat intree, die subtemas wat het geondersteun het is, hy is die koning, hy is die oorwinnaar, hy is die middelaar. Vandag gaan ons kyk na hom wat mens geword het, die belofte wat vir ons gegee het, dat hy 100% God is en dat hy 100% vir ons kan intree, omdat hy mens is en omdat hy God is. Vandag saam met my in die ateljee is leraar Pierre Neuf, die distriksleraar van die Kordonia streek en spreekdirekteur van Infra Media Ministries. Ons gaan u tog vra om te subscribe en die notifikasies aan te sit, share en like hierdie video's met die vriende sodat hulle ook meer kan leer. Ons gaan u ook tog herinner daaraan dat ons studienotas op die webtuiste sit en u net op die link daar kan klik, dan kan u dit ook aflaai vir verdere studie. Welkom Pierre, dit is lekker om jou weer in die ateljee te hê. Die eerste keer in die nuwe jaar, so ek kan seker hier ook vir jou sê, voorspoed vir die nuwe jaar en ons hoop het gaan baie geseend wees. Jy het so bietjie rondgehardloop en bietjie weggehardloop see se kant toe vir die familie gaan kuier, maar is lekker om weg te wees, maar is lekker om ook terug te wees by die huis. Ja, is lekker om terug te wees in 'n warm, baie warm Appington. Ja, en dan moet ons ook vir jou sê, voor ons begin met ons studie vandag, alle goed wat jy by ons koel maak, is op hierdie stadium af. So as jy sien ons sweet extra, is dit nie as gevolg van die onderwerp nie, dit is as gevolg van die hitte en of jy goeie klank te kan gee. Maar voor ons begin, Pierre, wil jy nie vir ons open met 'n gebed nie? Kom ons sluit die oë saam. Dank liewe Heer, dat jy ons God en ons hemelse Vader is. Heer, ek bid dat jy ons sal seën, terwyl ons hierdie studie sal deurgaan. Heer, maak ons verstande helder, ons harte oop, Heer, dat ons kan dit wat u vir ons hee, ons moet leer, ons sal leer en kan inneem en implementeer in ons lewens, Heer. Dis ons gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Nou, dis ons nuwe studiereeks, ons kyk na die boek Hebreërs. In die eerste een het ons bietjie gekyk na die agtergrond en vir wie dit geskryf is en die Hebreërse volk, die Israeliete wat Christene geword het, maar ook van ons op toepassing. Laasweek het ons gekyk na die hooftema. Ja. Wat is die hooftema en die ondersteunende punte? En die ondersteunende punte, die hooftema is Christus, ons hoëpriester. Korrek. En die ondersteunende temas wat daarop gedui het, Jesus is ons koning, ja. Jesus is ons leidsman, Jesus is die oorwinnaar. En dan natuurlik ons middelaar, wat vir ons intree tussen ons en God in die allerheiligste. Vandag gaan ons kyk na die opskrif is Jesus die beloofde seën, die een wat vir ons gegee het. Nou, ons kan baie vinnig teruggaan en ek wil nie hê ons moet nou weer na al die geskiedenis toe gaan nie, ons het al baie daarna gekyk in die verlede, en die eerste belofte vir die Messias kry ons in Genesis 3 vers 15. Ja. En Genesis 3 vers 15 sê, ek sal vir, daar sal 'n saad wees, en die saad sal in die haksken gebyt word, maar hy sal die slang sy kop vermors. Dit was die eerste belofte wat hulle gekry het. En toe daarna, jy weet, toe Adam en Eva 10-10-1 gedink dat hulle kinders wat gebore is, mag dalk een van daar die saad wees. Ja. En toe kom die teleurstelling van die een wat die ander een doodslaan. Ja, ja. En toe word daar nog 'n seun gebore. Ja. Met die naam van Seth. En daarom kom die bloedlyn van die beloofde een uit hom uit. Ja. Maar in die wêreld waarin ons leef, en ek dink ook waarin hulle met Christus gewandel het, het hulle gedink alles gaan goed gaan. En toe ewe skielik begin dinge verkeerd loop. Nou, ons lewe in 'n wêreld waarin ons is en dinge gaan
ek wil amper sê, permanent verkeerd ja. of nie reg nie. Ja. En wat ek gewoonlik vir die mense sê is, raak gewoond aan verandering, want die enigste constante in die wereld is verandering. Dit is elke dag wat dit gebeur. So, maar in hierdie wereld wat dinge so verkeerd gaan, raak een mens nogal moedeloos. Nou, wat denk jy, hoekom het Adam en Eva nie moedeloos geraak, nadat hulle nou uit die mooie tuin uitgegooi is, gesien het hoe hulle geval het, nie een van hulle directe seuns wat hulle gehad het, was hierdie beloofde Messias nie. Waar het hulle gehad om vast te klim? Wel, as ek kan denk, hulle moes aan die Here vastgeklou het. Hulle moes nader aan hom geleef het en ek denk hierdie belofte wat die Here vir hulle gegee het, sal gebeur. En ek denk, is dieselfde belofte wat ons het vandag. Die Here het iemand gestuur, so ons weet vandag, die Here het sy seun gestuur. Maar ek denk in hulle tyd, hulle kon net vasthou aan die woorde wat die Here met hulle gespreek het. En daar die naby verhouding wat hulle met Jesus gehad het. Omdat hulle het die voorreg gehad om tyd met hom in die tuin te spandeer. En te weet het dit wat hy gesê het sal waar word. Ek bedoel, hy die belofte vir die vrou gegee en die Here het vir Adam die vrou gemaak. Nou, ek dink in die tyd daarna moes hy daar die belofte wat die Here vir hulle gesê gee het in Genesis hoofstuk 13, Genesis hoofstuk 3 vers 15, waar hier die saad sou kom. En ek dink later het hy die belofte weer eens bevestig. Ja, hy het die belofte bevestig en hy het die belofte weer eens, is omtrent plus minus 2000 jaar nadat hy hierdie belofte gemaak het aan Adam en Eva, het hy hierdie belofte, kan ek sê, herbevestig in een van hulle nasate aan Abraham, en ons kry dit in Genesis 22 vers 15 tot 18. Het jy dit daar vir ons? Ek kan ons vinnig daar aan kyk. Genesis 22 15 tot 18. Ok, Genesis 22 vers 15 tot 18, ek lees die 2020 vertaling. Die engel van die Here het daar na 'n tweede keer uit die hemel na Abraham geroep en gesê: By myself sweer ek, is die uitspraak van die Here, omdat jy dit gedoen het en nie jou seun, jou enigste van my teruggehou nie, sal ek jou ryklik seën. Jy en jou nageslag so weldig vermeerder soos die sterre in die hemelruim. En soos die saad wat langs die, soos die sand wat langs die seestrand is, jou nageslag sal so stadspoorte van jou vyand in besit neem. Al die nasies van die aarde sal wens om so geseend te wees soos jou nageslag, omdat jy na my stem geluister het. Met ander woorde, daar is die belofte van een seun in die nageslag van Abraham. Van Abraham, ja. En toe later word daar die belofte weer eens bevestig. Nou ons gesien, dis nou die belofte recht die begin met Adam en Eva en toe omtrent plus minus 2000 jaar later en toe kom die belofte seun, die Messias, en ons weet, dit is omtrent 2000 jaar terug wat dit gebeur het, en ons weet dat hierdie aarde min of meer volgens Bybelse standaarde min of meer 6000 jaar oud is. Ja. So ons werk nou in 2000 jaar siklus in. Ja, in die begin 2000 jaar belofte hernie, 2000 jaar later Messias gebore. Ja. En dis waar ons nou is. En ek dink Paulus beskryf het vir ons, hy gee vir ons daardie antwoord in Galasiërs hoofstuk 4. Galasiërs hoofstuk 4. Geef ons die belofte weer eens wat sê, wanneer sal hierdie Messias daar wees? 4 vers 4 tot 7, en gaan so lang vir ons lees, maar toe die volheid van die tyd gekom het, het God sy seun uitgestuur, gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet, om die wat onder die wet was, los te koop, sodat ons die aanneming tot kinders kan ontvang. En omdat julle kinders is, het God die gees van sy seun in julle harte uitgestuur, en hy roep Abba Vader. Nog twee versies, daarom is hy nie meer diensknegt nie, maar kind, en as jy kind is, dan ook erfgenaam van God deur Christus. Maar destyds, toe jylle God nie geken het nie, het jylle die gedien, wat van nature geen gode is nie. En hier kom hy, en hy sê, omdat Christus aan die kruis gesterf, die seun van God, en omdat hy daardoor ons as mense losgekoop het, is ons ook dan nou erfgename
in hom. So die beloofde seun, hier kom hy en hy sê hy het gekom in die volheid van die tyd, die Here het hom gestuur. Ons weet dit dui alles op Christus die Messias. Ja. En dit is vir ons so 'n wonderlike voorreg dat ons hierdie dinge kan weet. So en daar is 'n woordjie wat daar uitkom wat sê maar toe die volheid van die tyd gekom het, ja. Baie keer ek dink jy het maar 'n paar keer gebel en sê vir my wanneer kan ons dit doen of wanneer kan ons dit doen, dan sê ek vir jou gister. Ja. En ek dink ons is mense. Dit is al die cliché wat ons gebruik. Dit is 'n kits era. Alles moes altyd moes al gebeur het. Vinnig gebeur het. Ons wil hê dit moet vinnig gebeur. Maar elke ding op sy regte tyd, op sy regte plek. Ja. En ons weet die Here het sy seun gestuur op die regte tyd sodat die profesie ook vervul kan word wat hy gegee het. Ja. So dit is baie belangrik vir ons om ook daarin te wag vir daardie beloofde seun wat ons dan kry en hierdie beloofde seun is die hoëpriester van Hebreërs wat uitkom en dan na ons toe gekom het. Ja. As ons nou 'n bietjie verder gaan, Hebreërs 1 vers 1 tot 4, as jy dit vir ons het, Hebreërs 1 vers 1 tot 4. Hebreërs in my Bybel is altyd 'n boekie wat besig is om weg te kry. Ja, hardloop so tussen die ander, dis party Bybelboeke val ons heeltemal oop en ander het altyd 'n probleem. Nou Hebreërs is een van daai my Bybel wat ek blaai die kant toe en daai kant toe en drie maal na dieselfde plek toe en dan mis ek hom. Maar Hebreërs 1 vers 1 tot 4. Sal ek dit vir ons lees? Ja. Nadat God baie keer en op baie maniere in die ou tyd tot die vaders deur die profete het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die seun wat hy as erfgenaam van alles aangestel het deur wie hy ook die wêreld gemaak het. So hier sien ons uit sy seun gegee deur die profete, maar hy is ook die erfgenaam, maar hy het ook die wêreld geskape. Hy wat die afskynsel is van sy heerlikheid, dis die seun, hè, die heerlikheid van die Vader. En die afdruksel van sy wese en alle dinge dra deur die woord van sy krag. Nadat hy deur homself die reiniging van ons sondes bewerk het, het hy gaan sit aan die regterhand van die majesteit in die hoogte. Met ander woorde, dit is wat ons nou sê, waar hy intree vir ons die regterhand van God. Van God. Terwyl hy soveel uitnemender geword het as die engele, namate hy voortreffeliker naam geërf het as hulle. Met ander woorde, hier kom Paulus en hy beskryf in Hebreërs en hy sê, Christus moet ons nie net sien as 'n engel nie. Hy is soveel meer as die engele. En dit het meer duidelik geword namate die plan van verlossing uitgespeel het. Ja. En ek dink dit is waar hierdie ding eintlik vir ons eintlik soveel hoop gee. En ek dink dis waar ek net as terugverwys na Genesis hoofstuk 3 vers 15 waar dit presies gewys het dat hy gaan gewond raak. Hy sal aan die haksteen gebyt word. So hy het 'n menslike wond gekry. En ons weet Jesus het gesterf. Maar op die einde van die dag met sy sterwe het hy ook aan die einde, het hy klaar oorwinning gebring oor Satan. Ja, en die profesie is vervul van die sal in die haksteen gebyt word. En ek dink dis waar hierdie hele ding en ons wag nou vir die tyd wanneer hy 'n vermorsel gaan word soos wat Genesis dit nou vir ons skryf. En ek dink dis waar Hebreërs eintlik vir my baie mooi is om hierdie heerlikheid net weer eens te bevestig. Hy bevestig Jesus se heerlikheid, wie hy is en hoekom hy so belangrik in ons prentjie moet wees en hoe ons deur hom verlossing van God gaan kry. Ja. En dat hy, en ek dink dis hoekom dit so mooi is om dit so te bevestig dat hy die Skepper God is. Dit is nie net enige iemand nie. Dit is Jesus, die een wat ons geskep het, die een wat die aarde gemaak het, die een wie gekom het om te sterf vir ons sondes en ons weet hy het die as ek so kan sê die ewige dood soos in ons prentjie, ewige dood geskerf, maar selfs die ewige dood kon hom nie hou nie. Hy moes weer opstaan en hierdie baie belangrike naam en dat hy soveel meer is as selfs die engele, want ek dink hy het so 'n kosbare boodskap, so 'n kosbare werk gehad of nog steeds het en dat ons toegang tot hom het.
En ik denk dat is waar Hebreërs voor mij baie belangrijk is in hierdie hele prentjie van verlossing, die hele story van verlossing wat ons kry. Ja, en ons sien uit alle skrifgedeeltes dat wat 'n wonderlike voorreg dat ons in Hebreërs kan lees van waarwording van profesieë wat in die Ou Testament vir ons gegee is. En as ons wil weet wat die Here se planne is met ons. Ja. My naam is nou nie persoonlik in die skrif opgeteken nie, maar ek is een van God se kinders en sy plaas van God se kinders dan verwys dit ook na my. En die Here wil nie ons moet blindelings in dinge ingaan nie. Nee. En daarom doen hy niks. En dis Amos 3 vers 7 sê vir ons, want die Here doen niks tensy sy raadsbesluit aan sy knegte die profete geopenbaar het nie. So die Here gee dit vir die profete en die profete gee dit vir ons. Ons weet die hele skrif is ingegee deur die Heilige Gees en dit skryf deur profete. Met ander woorde, as ons wil weet hoe die toekoms gaan lyk, dan moet ons kyk na die skrif. En die Here gee vir ons reeds die uiteinde. Ons kan ons kan die hele storie lees van hoofstuk 1 af. In een storyboek, weet, tot aan die einde. Maar al die detail is nie altyd daar nie, dit is so hoofbreedtrekker. Maar wanneer ons kom en ons kyk die agterste gedeelte van een boek, en dan kyk jy vinnig, waaroor gaan dit? En wat is die uiteinde? Dan wil jy dit graag lees. Ja. En dit is wat die Here vir ons sê, hy geef vir ons een blik en hy sê, moet nie bekommerd wees nie, ek het klaar oorwin. Ja. Die slang se kop is reeds vermorsel. Ja. En daardoor kan een mens moed hou, soos Adam en Eva die vraag wat jy net gevra het, dat Adam en Eva ook kan aanhou om moed te hê. As ons kyk na Johannes 1 vers 14, dan sien ons daarso, dit sê vir ons Christus het gekom en hy was die heerlikheid van die Vader. En ons weet ook daar, dat hy van sy disciples gesê het, toe hulle vir hom gevra het, Here, maar toon ons die Vader. Toe sê hy, julle is al so lang by my, maar as julle my gesien het, het julle die Vader gesien. Die Vader gesien. Daarom gee dit weer vir ons een duidelike beeld van die heerlikheid van die Vader, die heerlikheid van die Seun, is dieselfde heerlikheid. Ja. So die Godheid verteenwoordig dieselfde heerlikheid, en daar is nie een verskil in mag, in wat ek het ook al, hoe kan ek het kan beskryf, tussen God die Vader en God die Seun. Correct. Hulle is een en hulle is altyd God. Die een is nie minder as die ander een. En ek hou van wat Johannes 1 vers 14 sê, want het sê die realiteit dat die woord het vlees geword. En ek hou van hoe die Bybel sê, en het sê, en ons het sy heerlikheid aanskou, een heerlikheid soos die van die unieke Seun van die Vader, vol genade en waarheid. En ek hou hoe hierdie vertaling dit sê, ek dink die ou vertaling sê, enige Seun. Ja. En die ene sê, unieke Seun, enig in sy soort, daar is niemand soos hy, daar was niemand soos hy voor nie, en daar gaan niemand soos hy na dit wees. Ja, ek denk ons sal altyd onder ons die skrif lees, want ons bijvoorbeeld kyk na Johannes 3 vers 16, wat praat van sy enige gebore Seun. Correct, ja. Dan beteken dit nie net, dit is die enigste Seun van God nie. Van God nie, ja. Dit, ons moet kyk op die enig gebore, want ons weet die skrif sê, ek en jy, dier die aanneming, dier geloof in Jesus Christus, word ook seuns en dogters van God, maar ons is anders. Ja. So hy is een enige gebore, soos hy is die unieke ene, wat 100% God was, maar 100% mens was. Mens. Dit is die verskil, dit is die enige gebore seun van God. Nou as ons ook nou kyk, ek het nou hier geblaai, na Johannes 18 vers 6 toe, dit is net so om seker te maak, wat is die blik van die heerlikheid, van die Vader, dan sê Johannes 18 vers 6, toe hy dan vir hulle sê, dit is ek, het hulle achteruit gegaan op die grond geval. Nou dit is toe hulle by die tuin van Getsemane kom. Ja. Jy weet nou, jy moet iets uitstraal, as mense net
as jy vir hulle sê, dis ek, en ewerskielik, hulle kom om jou in hegtenis te neem. Ja. Dit is vir my nog altyd die snaakste van alles, hulle kom om in hegtenis te neem, hy sê vir hulle is ek, en hulle het agteruit op die grond agteruit gegaan en op die grond geval. Mm. En toch staan hulle agterna op en hulle neem om weer in hegtenis. Die twee maak altyd vir my lekker sin nie, ek sou my een bietjie in 'n ander toestand ingeskrik het. Geskrik het, ja. Maar hier kom het weer, dat die heerlikheid van die Vader deurskemer het, toe hy erken wie hy is. Ja. Het die Godheid deur hom geskyn. Ja. Ek denk nog een plekje waar sy heerlikheid so uitgekom het, is toe hy die verheerliking van Jesus, ek kry het in Markus hoofstuk 9, waar ons weet, hy die disciples weer na die berg toe gevat, en hulle het, was op die Bybel sê, hoë berg was hy, en waar sy klere spierwit geraak het, en hulle het dan vir Elia en vir Moses gesien, sy disciples het ook gesien, en ek denk dis weer eens waar ons sy heerlikheid, waar die disciples sy heerlikheid kon aanskou het, en dat waar hy gewys het, dat hy eintlik God is. En ek denk ons hoef nie dan te wonder oor dit nie, ons weet het was Jesus. Ja, want ek glo Moses en Elia het eer en hulde aan Christus gebring, terwyl hy daar was, en die ander disciples moes geweet het, dat hierdie twee manne sal nie een ander God aanbid nie, en daarom moes hy die Seun van God gewees het, wat ook God is. Want ons weet ook dat hulle is twee van die wat die Heere weggeneem het. Ek sê, Moses het doodgegaan en toe die Heere omkomal en Elia is levendig weggeneem. So dit is, wat ook natuurlijk twee voorbeelde is, so van ons op die jas, twee voorbeelde is van wanneer die Heere gaan kom, op die wolk kom, else kindse kom al, dan gaan daar mense wees wat die graf uit opstaan en naam toe sal gaan, Moses, en dan is daar diegene wat ons sal leef terwyl hy kom, en dit is Elia. Die twee voorbeelde wat vir ons gegee is. So ons weet dat Jesus is die woord, want alles het ontstaan, ons lees in Genesis 1, en hy het gespreek en het was. So alles het ontstaan deur die woord, en hierdie woord wat geskep het, wat ons nou gelees het in Johannes, sê vir ons is Jesus, want alle dinge is daarom geskaap. Daardie woord het vlees geword en onder ons gewoon, ons weet is Christus. So dit is die een wat die woord wat vlees geword het. Die volgende punt waarna ons kyk is, hy het nie net vlees geword nie, maar hy was die skepper van alle dinge. Nou, dis ook iets waarna ons baie vinnig kan kyk. Hy was die skepper van alle dinge. Ek het nou weer gemis, maar ons kan vinnig weer teruggaan na Hebreërs toe, en hoofstuk 1 vers 2 kan ons net vinnig weer daar net herinner en daarna kyk en sê, want hy is erfgenaam van alles aangestel, dier wie hy ook die wereld gemaak het. Met ander woorde, daar bevestig hy dit, dat hy die wereld gemaak het, en ons kan kyk dit, ons kan vergelyk met Johannes 1 vers 2 waar het weer eens vir ons bevestig dat alles het ontstaan dier die woord. Ja, en ek denk, is wel hierdie hele ding by mekaar kom, en dis, ek hou van hoe Johannes het geskryf, die woord het vlees geword, die woord het wereld gekom, en het sê ook dat hy, om by sy mense te wees, tyd saam met hulle te spandeer, en ek het denk net, elke keer as ek hieraan denk, het is, die skepper God, die een wat my en jou gemaakt het, het mens, die skepsel geword, om die skepsel te red, toe te laat die skepsel hom doodmaak vir hulle sondes op die einde van die dag. En ek dink as ons net daar die krag van die Here gehad het, maar ook die genade wat hy ook gehad het. En ek dink, die Engelse woord is daar die awe. Afrikaans het nie een mooi woord wat daar die... Ja, die ontzag. Ontzag, maar dit is ook nie so mooi so dat die woord al klink nie. Maar ek weet, ons kan een paar woorde gebruik vir dit. Daar die vrees, ek denk is een aan nog een woord om het te beskryf. Om te sien dat dit wat die Here vir ons as sy skepsel, soveel liefde, soveel genade, en dat hy wou gehad het, ons hoef nie te wonder oor enig van hierdie dinge nie. Ons moet weet, ons het toegang tot hom. Hy wil gehad het, ons moet weet, dat ons verlossing kan kry deur hom. En ek denk, dis ook om my,
elke een van hierdie profetieën nie net een keer gegeet, keer op keer, herbevestig, elke generatie opnieuw bevestig, hulle weer terug te brengen naar waar het rarig is, en waar hulle saam met die Here kan wandel, en ek denk dat ons toegang tot hom het, is vir my amazing. Ja. As ons daarna kyk, dis baie mooi wat jy sê, Peer, as ons daarna kyk, dan sien ons, maar baie mense sal sê, ja, nee, maar ons word aan ons eie lot oorgelaat. Ja, dit is dalk so dat iemand die wereld geskep het, maar hy laat ons aan ons eie lot oor. Ja. Hebreërs 1 vers 3, en as jy vir ons dalk Kolossense kan kry, Kolossense 1 kan kry, dan gee dit vir ons nogal een ander blik. En 3, as ek het kan lees, die eerste gedeelte, kom ek lees die hele vers, hy by die afsinsel is van sy heerlijkheid en die afdruksel van sy wese, dit is mos nou Jesus, en alle dinge dra deur die woord van sy kracht, nadat hy deur homself die reiniging van die sondes bewerk het, met ander woorde, die verlossingsplan in werking gestel het, voor ons kom sterf het, so met ander woorde, hy het nie net geskapen en gegaan nie, hy het toe die verlossingsplan ingestel, en hier na ons toe gekom, en die sondes kom reinig deur sy bloed. Deur sy bloed. En dan die tweede gedeelte, wat nog net so mooi is, het gaan sit in die rechterhand van die majesteit in die hoogte. Met ander woorde, hy het nie net gekom en geskapen en gelos nie, hy het geskapen, gekom, verlossingsplan uitgewerk, nie net die verlossingsplan uitgewerk nie, maar tree nog steeds in, by God die Vader. Met ander woorde, dit is een werk wat Christus nog steeds doen. Dit is die instandhouding van die wereld, maar nie net die instandhouding van die wereld nie. Ook die voortsetting van die verlossingsplan. Wat sê Kolossense? Wat sê Paulus vir ons in Kolossense 1 vers 15 tot 17? Kolossense 1 vers 15 tot 17. Die Seun is die beeld van die onsigbare God, die eersgeborene oor die hele skepping, wat deur hom het God alles geskep, alles in die hemel en op aarde, die sigbare en die onsigbare, of die koninklike of heersende magte, owerhede, gesagvoerders is, alles is deur hom en tot hom geskep. Hy het oor alles bestaan en in hom hou alles in stand, hy is die hoof van die liggaam, die kerk. Met ander woorde, daar sê het nou baie mooi duidelijk vir ons, hy is die hoof van die liggaam, hy kyk naar die kerk, behalve dat hy naar die kerk kyk, hy hou ook al hierdie aardbol in stand, dit is hy wat veroorzaak, dat hierdie aardbol om sy eie as draai, wat denkbeeldig is in die rondte, dis elke 24 uur, dis hy wat veroorzaak, dat die maan om die aarde draai, wat die son en die maan en die andere planeet, allemaal om die son draai, allemaal eenmaal in een jaar, en hulle bots nie met mekaar. Ja, ja. Hy hou alles in stand. In stand. Met ander woorde, hy kyk nie net na ons wereld nie, maar hy kyk ook geestelik na ons, soos wat ons nou dit uitgebring het, en dit is wat Paulus daar vir ons sê. So, dit is wanneer ons aan Christus dink, of aan God dink, moet ons nie dink aan iemand wat daar ver is nie. Ja, is iemand die nabij. Die kos wat die boere vir ons in die grond sit, ons kan een mediepit vat, ons kan hom helemaal ontleed en sê, hy het soveel van dit, soveel van dit, soveel van dit en soveel van dit binnen in hom in, ons vat alles saam, ons druk het in een klein, kan ek sê, kapsieliekie, pilliekie, en dan sit ons het in die grond, wat gaan gebeur? Niks. Niks. Net die specifieke samenstelling, op die specifieke manier, wat hy dit gedoen het, sal ontkiem. In die specifieke verpakking. Ja, specifiek, sal groei. Ja. So, alhoewel ons weet wat daarin is, kan ons dit nie namaak nie. Correct. Ons moet daai in kry. Ja, ons kan dit dalk een bietjie manipuleer, ons kan ander variëteite daar uitkweek, maar ons het nog daai een oorspronklik nodig om dit te kan doen. En ek denk die mooie ding van alles is, op die einde van die dag, is die Here is die een wat daai lewe gee. Hy is die een wat die lewendgeende krag is. Ons as mens kan nie dinge laat lewe nie. Ons maak karre en rekenaars en daai type doen, maar is nie iets wat fisies lewendig is nie. Nee. Waar die Here die lewensgewende krag vir ons gee. Vir elkeen van ons gee. So, dit is wonderlik om dit te ervaar, is wonderlik om dit te weet, en dit so vinnig uit hierdie studie te kan uitkry. Maar kom ons gaan na ons laaste puntjie toe vir die dag. En ek wil amper sê, hy kom, hierdie beloofde saad, kom van die Vader.
Nou, als ik kijk Hebreërs 1 vers 5, misschien kan jij voor ons Psalm 2 vers 7 in die handen kryp. Hebreërs 1 vers 5 sê, want aan wie van die engele het hy ooit gesê? Dus nou, hy praat nou van die Vader. Die Vader, ja. U is my seun, vandag het ek u gegenereer. En weer, ek sal vir hom een vader wees, en hy sal vir my een seun wees. Nou, wanneer ons hier kyk na Vader, Seun en Heilige Geest, dan, ek wil het nou mooi sê, en ek wil nie die mense my met klippe gooi nie, maar dit is benamings wat God die Vader en God die Seun aangeneem het, zodat ons as mense die verhouding tussen Vader en Seun baie goed kan herken, en daarmee kan associeer. Correct. Maar het beteken nie dat Christus op diezelfde manier, kan ek sê, ontstaan het as wat ek ontstaan het as gevolg van my Vader nie. Ja, ja. So, kom eens kyk gou, wat sê Psalm 2 vers 7 vir ons? Psalm 2 vers 7 sê, ek wil die vaste besluit bekend maak, die Here het vir my gesê, jy is my seun, vandag het ek jou verwek. Ja, met andere woorde, die ouwe Afrikaanse vertaling sal ons sê, gegenereer. Gegenereer, ja. Met andere woorde, jy is die een wat daar is, maar ons weet dat Jesus Christus saam met die Vader en met die Gees van die begin af daar was. Ja. Die een was nie voor die ander ja, een nee. daar nie. Ja. Dit is hoekom ons een drie enige God aanbid. Ja. Vader, Seun en Heilige Gees. Ja. Ek sê altyd, en baie mense mag dalk nou vir my snaaks aankyk as ek het sê, maar as jy die Seun uit die drie eenheid uithaal, dan het jy nie meer God nie. Nee, jy het nie. As jy die Vader uithaal, en jy net die Seun en die Gees, het jy nie meer God nie. Ja. As jy die Heilige Gees uithaal, dan het jy net Vader en Seun en jy het nie meer God nie. God nie. Al drie persoonlikhede van die Godheid moet teenwoordig wees. Correct. Om die God wat ons aanbid. Ja. I've got a lack of words. Ja. Om die samenstelling van God, van die Godheid te kan hê. En ek denk dis hoekom die Godheid baie, baie belangrik is en elkeen van hulle het een baie spesifieke rol. En ek denk ons raak baie keer of baie mense kan baie keer behep raak met ons wil hierdie ding in ons menselike brein verstaan, op ons menselike manier, wat God nie eintlik in daardie perspektief kan bestaan nie, want daar is soveel meer as wat, selfs wat ons kleine breinkies kan verstaan of inneem, en ek denk dis waar die mooiheid van God vandaan kom. En ek denk dis waar die diepte van sy wese ook, as ek het nou so kan stel, vandaan kom, en die Here, ons gaan nie alles nou op aarde sien nie. Die Korintiërs sê, ons sien dit maar nou vaag weg. Eendag sal ons in een spiegel raaisel. Eendag gaan ons dit duidelik kan sien. En ons hier een vraag kan vra oor hierdie dinge. En ek wil net weer sê, as ons praat van Vader en Seun, dan kyk ons in die menselike oogpunt na dit, uit ons perspektief uit. Waar die Here dalk net vir ons op 'n eenvoudige manier wil verduidelik het, hoe ons dit op 'n manier kan verstaan, wie hy is, hoe hy werk en wat dit is. Ja, dit is ek dink ons het al veelmal gesê tussen onsself dat ons kan nie die Godheid in 'n sekere boksie insit. Boksies. En sê hierdie is God nie. Ja. As ons dit kan doen, dan is ons God nie verskriklik groot. Ja. Ja. En magtig nie. Ja. Met ander woorde, ons as mense sal nooit alles, die volle prentjie, van God kan beskryf en kan verstaan nie. En ek dink dit is wat ons vir 'n ewigheid gaan bestudeer. Ja. En om dit te kan uitvind, en in 'n ewigheid gaan ons dit nog steeds nie kan verstaan nie. Ja. Omdat ons nie op Christus en op God se vlak is nie. En ek dink dis ook maar soveel van die vertalings, ek dink in die ou vertaling, ek praat nou spesifiek van Afrikaans, praat van soos Johannes 3 vers 16, die enige gebore seun, en die 2020 vertaling sou sê die unieke seun. En ek dink in daardie oomblik kan ons sien hoe die
vertaling van die woord eigenlijk zoveel bijzet tot het. So wat die unieke zin betekent eerder iets soos, dat is niemand soos hy, hy is enig in sy soort. Wel, enig gebore, dan bring ons die gebore in ons hart misschien aan daardie gedeelte vatig, gebore sien. So hy is, die Engelse woord sê, begotten son. So ek denk, dis wat hierdie ding, ons probeer iets beskryf in menselijke woorde en probeer een figuur daarin sit, waar ek denk het gaan soveel dieper en soveel groter as wat ons eerst kan verstaan. Ja, die Griekse woord, as ek het nie mis, het sê monogonei. Monogonei, ja. Nou, as ons kyk na ons gewone taal, wat ons die eerste dag gebruik, as ons praat van mono, dan betekent dit een. Met andere woorde, daar is net een. En ek dink dit is waarna ons moet die kyk. Ons moet nie so veel let op die geborene, laat hy gebore is nie. Want as hy dan gebore moet word, soos een mens, dan moes hy toch ook een moeder gehad het, soos een mens. Maar God is nie mens nie. Ja. God is gees. Ja. So daarom is dit nie dieselfde nie, maar ons moet meer concentreer op die een. Ja. Die mono gedeelte daarvan wat sê, hy is enig. Ja. Niemand anders is soos hy nie. Wat God kan wees, 100%. En mens kan wees, 100%. En ek denk, dit is waar die hele verlossingsplan eigenlijk in plek het, waar elke persoonlijkheid van die Godheid een specifieke doel het in ons verlossing. Waar die Heilige Gees ons aankla van ons zonde, in ons lei, en ons vertrooster is, soos wat die Heere ons voor ons gestuur het. Waar ons dier Jesus ons hoe priester toegang tot het, tot vergifnis van sonde, redding op die einde van die dag, toegang tot het, tot God, want Jesus is ons middelaar, ons verlosser. En ek denk, net in daardie volle prentjie van die Godheid, kan ons verlossing ervaar, want elke liewe gedeelte van die Godheid, het een baie spesifieke doel, en is daar vir spesifieke rede, en sonder die een, ek bedoel, as jy die Heilige Gees wegvat, wie gaan jou aanklaaf van jou sonde? Wie gaan vir jou wys wat reg en verkeerd? Wie is die vertrooster op aarde? Waar jy kan net sonde bely as jy weet. Jy het sonde gedoen. As jy erken en dis die Gees se werk. Ja. En ons weet die Gees doen niks tensy dit vir hom gesê word deur Jesus Christus wat vir ons ingetree het. Ja. So hier kan ons sien dat die Vader, die Seun en die Gees eindelijk elke dag actief betrokken is in die leven van die mens. Christus het gesê, dit is vir julle beter as ek weggaan, as die trooster kom, want hy kan by julle allemaal wees. Christus toe op aarde was, kon net op een plek wees. Hy kon net by die mense wees, ja. Maar die Heilige Gees is alomteenwoordig. En Jesus is in constante communicatie met die Gees, wat met ons in communicatie is, en hy tree weer in na God die Vader toe. So as ek my sonde bely, dan praat ek nie net met een van die drie nie, maar ek praat met al drie wat die Godheid saamstel. Die Heilige Gees drijf in my, die regte woorde my in, het gaan na Christus toe, Christus vat het na die Vader toe, hy het belydenis vir sy sondes gegee, en die Vader sê, as hy belydenis van sonde gehad het, jou kruisdood was daar, dan sien ek uit nie gesonde aan. So dit is baie belangrik vir ons om te kan weet dat die Godheid saamwerk in ons verlossing. Alhoewel elkeen van die Vader, die Seun en die Gees het verskillende activiteite en verskillende, kan ek sê, werk wat hulle vir ons doen en wat hulle vir ons intree. Amen. Is daar nog iets laaste wat jy vir ons wil uitlig uit hierdie gedeelte uit? Ek denk net, dit is baie mooi as ons na die eerste 5 verse van Hebreërs 1 lees, om te kan sien wie God is, en wat hy vir ons gedoen het, en dat hy intree vir ons middelaar is. En ek denk, hierdie hele studie van Hebreërs gaan vir ons baie interessant wees, en ek denk, ons kan soveel leer daaruit, omtrent wie Jesus is, en wat is die spesifieke rol wat hy vir ons gehad het. En die mooie ding, Peer, wat hier uitkom is, dis nie net wat Christus vir ons gedoen het nie. Yes. Dit is wat hy nou tans steeds nou vir ons doen. Amen. Met ander woorde, dis nie iets in die verlede waarvan ons praat nie. Dit is iets heiliglik en iets nou wat hy vir ons doen, en hy tref ons in. So, ons kykers,
vat jylle behoeftes, vat jylle begeertes, vat alles wat jylle nodig het, jylle hartsverlange, jylle hartseer, na die Vader. Die Gees sal dit na Jesus toe neem, en Jesus tree vir ons in, by die Hemelse Vader, daarom wil ons jy uitnooi, om weer in sy hart, vandag, en die begeertes, en die probleme, Amen. Na Jesus toe te bring, want hy werk tans nog, vir u en vir my. Baie dankie dat jy weer saam met ons was, voor ons van mekaar afskeid neem, kom ons sluit net ons woorde saam. Vader in die hemel, baie dankie dat ons weer eens klein gedeelte uit die woord kon lees en leer. Dankie dat jy ons insig gee, ons kan verstaan wat jy vir ons wil sê. Dankie vir die Seun van God, wat bereid was om mens te word, om te sterf, om weer op te staan en nou vir ons in te tree. Wat een wonderlijke voorreg het ons as mense en sondaars, dat ons God vir ons gesterf het, maar ook elke dag vir ons intree. Seën elkeen wat na hierdie boodskap luister, dring hulle om meer en meer soos Jesus te wees. Ons bid het in die wonderlijke naam van Jesus Christus, ons verlosser en zaligmaker. Amen.